Duncan Savage verwerf bekendheid met sy witwyne en het 'n allemintige reputasie opgebou vir sy terroirgebonde reeks wyne. Duncan, hoekom word daar soms ander variëteite by Sauvignon Blanc gevoeg? Gerard, weet jy, meeste van die mense sal altyd Sauvignon op sy eie botteleer. Maar dit kan soms so 'n klein bietjie eendimensioneel wees en om 'n klein bietjie Semillon by te sny kan so baie volheid bring na die wyn toe. Dit kan 'n ongelooflike verskil maak. Duncan, gewoonlik is dit Semillon en Viognier wat in 'n versnit kom. Kyk, Viognier werk soos 'n bom. Hy's net 'n bietjie aromaties. Semillon is veronderstel om saam met Sauvignon te wees. Dis vol, dis rond, dit werk so goed in die versnit en ons gebruik hom baie. Jou Islay is legendaries. En dit is waar jy Sauvignon Blanc met Semillon versny. Hoekom nie ook Viognier by nie? Gerard, Viognier is 'n bietjie aromaties en dit kan baie maklik die Sauvignon Blanc oorheers. Semillon dra by tot die volheid van die wyn en hulle komplement mekaar wat net ongelooflik is. En nou maak jy ook wyn onder jou eie naam, Savage. Dis 'n nuwe projek. Ons het onlangs begin. Verlede jaar was die eerste oesjaar en ons is baie opgewonde. Die wyne doen fantasties. Jy is 'n groot surfer. Windrigtings, duinings, die wind, die see, het seker by jou 'n baie diep waardering gebring vir die natuur, vir die grond, vir die weer. Dit is wyn maak, jy weet, die konsep van terroir, die grond, die klimaat, al daai faktore wat bymekaar kom om hierdie wonderlike wyne te skep. Dit is presies dieselfde met surf. Al daai elemente kom bymekaar om hierdie wonderlike brandes bymekaar te sit. Dit is fantasties. Tussen al die druk wees, besigheidsreise, wyn maak, moet daar tog nog plek wees vir iets anderster. Surf, familie. Nie noodwendig in daai orde nie. Ek gaan in die moeilikheid beland. Nee, dis om buite te wees is fantasties en in die see te wees is ongelooflik. In die wingerde en ons boere net die mooiste omgewing. Ons kyk uit op die brandes elke dag en dit is net wonderlik. Of Duncan nou internasionaal bekend is, of hy kos en wyn maak, in die branders gly of met sy kinders speel, hy sal altyd 'n ewige jeugdigheid met hom saamdra.